Goeiedag. In hierdie video gaan ons kyk na minus van groot getalle. Miskien hoe groot mense getal maak nie, die basiese prinsipe wat ons hier gaan wys, gaan altyd werk. Verskillende mense begin hierdie tegniek gebruik, enige plek van graad 3 af, maar dit hoort nie syllabus van graad 4 af en ouer. Daar's verskillende maniere om 'n minussom te doen. Hierdie is maar die een waar ons op pad is om altyd te gebruik later. Hier is die eerste minussom wat ons gaan doen. 423 minus 149. Minus beteken, neem hierdie getal weg van hierdie getal. Verder moet jy weet, binne hierdie 149 is daar eerstens 'n 100, dan is daar 'n 40 en dan is daar 'n 9 altesaam daar binne-in. Dit aanvaar ek, weet jy. Voor ons by die finale manier uitkom, kom ons kyk gou na die logika. Hoe werk 423 minus 149? Ek gaan weer twee maniere gebruik, jy sien dit dalk nooit weer in jou lewe nie. Indien jy dit byvoorbeeld in jou kop wil doen, is die beste manier om eers die 100 weg te vat. Dan kry jy 323. Dan vat ons die volgende grootste deel weg, wat dan 40 is. Indien ons nou die 40 hier aftrek, is dit 'n bietjie moeilik vir party mense, so ons trek 0 van 3 af, dan kry ons 3. 40 is te veel om van 20 af te trek. So ons gaan hier so na die 300 toe, ons leen by hom 'n 100, en ons gaan sit die 10 tiene hier by die 2 tiene, wat dan 12 tiene is. Nou minus ons die 4 tiene van die 12 tiene, dan kry ons 8 tiene, en dan is nog steeds 200 is hier beskikbaar. So ver is die antwoord, 283, ons het reeds die 100 en die 40 afgetrek. Nou gaan ons die 9 hiervan af aftrek, en die 9 is te veel om net 3 te hê om van hom af te trek. So ons gaan na die 80 toe, leen by hom 'n 10, bring hom oor, dan word dit 10 ene, saam met daai 3 is 13 ene. Nou kan ek die 9 van die 13 ene aftrek en kry ek 4 ene, jy bly nog steeds 7 tiene en 200 oor, soos 274 is die antwoord van hierdie minussom op hierdie manier, maar dit is 'n bietjie baie werk. Indien jy goeie beheer oor jou getalle het, van kleins af tot nou, dan behoort jy hierdie maklik te verstaan. Maar dit verstaan binne baie min groot mense, want ons doen dit nie so nie, ons doen dit op 'n ander manier, wat ons al jare gebruik. Nou die ander manier, ons kan eers begin om met die 9 hiervan af te minus. Weereens kan ek nie die 9 van die 3 aftrek nie, daar is te min. So hy gaan leen hier by die tiene, 1 10. Ons gaan na die tiene toe, gaan haal 1 10, dan bly daar 'n 10 oor. Dit word dan 10 ene, wat dit altesaam 13 ene maak. Nou kan ek die 9 van die 13 aftrek, dan bly daar 4 ene oor. Daar is nog steeds 1 10 en 400, dit is 414 sover, na ons 9 weggeneem het. Nou kan ons die 40 minus van die 414 af. Ek kan nie 0 ene van die 4 ene aftrek, want dan bly daar nog steeds 4 oor, maar ek kan nie die 40 van die 10 aftrek nie, so hierdie 4 tiene het te min maatjies hierbo. So ons gaan na die honderde toe, ons gaan haal 100, wat dan 10 tiene maak, ek skryf daar 'n enetjie, dan het ek nou altesaam hierso 11 tiene. Nou kan ek 4 van daai 11 tiene aftrek. Die 0 van die 4 het ons reeds gesê is 4, 4 van 11 af, gaan dan vir my 7 gee, en dan bly nog steeds 300 oor. Nou gaan ons die 100 weer van hierdie getalletjie wat oorgebly het aftrek, en dis gelukkig maklik, dis net 274 wat dan oorbly. Nou gaan ons na die finale manier toe wat ons vir die res van ons lewe gaan gebruik, hoe ons groot minussomme gaan doen. Ons het hierso hulle onder mekaar gaan skryf, ons het gesê 423 minus 149. Nou begin ons hier in die agterkant, ons wil die 9 aftrek van die 3 af, maar daar is te min. Nou gaan ons hier na die 2 toe en ons leen 1 by hom, dis dan 10. Wat bring ek om hierdie kant toe, dan word dit 10 ene, saam met daai het ons dan nou 13 ene minus 9. Gee dan vir ons 4. Nou moet ons hierdie 4 minus van hierdie 1 af. Nou weer eens is daar enetjie te klein, so hy gaan leen hier langsaan. So die tiene gaan leer hier by die honderde, dan bly daar 300 oor 3, en ons bring daai 10 tiene oor hiernatoe, dan word dit saam met daai 1 11 tiene, en ons skryf 'n klein enetjie daar. Nou het ons 4 minus 11, wat sal werk? Dit gee dan vir ons 7, en nou trek ons die 100 van die 300 af, en dan bly daar 200 oor. So die finale antwoord van hierdie minussom is 274. Stop die video en kyk of jy verstaan wat gebeur het. Nou stel ek voor, jy stop die video, skryf hierdie sommetjie af op 'n stuk papier, hou die video af, werk hom self uit en kyk of jy dieselfde kry as wat ek gaan kry, want ek gaan hom nou weer vir jou verduidelik. Ons begin weer in die agterkant, ons moet die 9 van die 5 aftrek, maar hy is te min. Nou gaan ons hier na die 8 toe wat 80 is, ons leen 'n 10, dan bly hier 7 oor, vat daai 10 ene hiernatoe, dan het ons 15 ene altesaam, en nou kan ons die 9 hiervan aftrek, dan kry ons 6. Nou moet ons die 9 tiene van die 7 tiene aftrek, hier is te min tiene hier, so hulle gaan leen. So by die honderde gaan daar nou 500 oorbly. Ons vat die 100 hiernatoe en ons sit hier 10 tiene by. Dan het ons altesaam 17 tiene hier. Nou kan ons 9 van 17 tiene aftrek. Dit gee dan vir jou 8 tiene of 80. En nou moet ons net die 200 van die 500 aftrek. 2 van 5 af. Gee vir ons 3. So 685 minus 299 is 386. Vertrou, jy het jou eie sommetjie reg gekry voor ek hom gewys het. Onthou asseblief aan of jy van die video gehou het al dan nie en teken gerus in op die kanaal. Indien daar enige iets in wiskunde is waarmee jy sukkel en onseker is oor, kan jy vir ons 'n WhatsApp foto met jou probleem aanstuur na hierdie nommer toe. Dan sal ons die probleem vir jou probeer oplos en so gou as moontlik vir jou 'n antwoord terugstuur. Verniet. Hierdie is byvoorbeeld 'n video wat gemaak is na aanleiding van die twee somme wat iemand gevra het ons moet verduidelik.